baie meer beslis. 1 Timoteus 4 verse 7 en 8 sê: Oefen jouself om Godvreesend te leef, want liggaamlike oefening is wel in 'n geringe mate nuttig, maar Godvreesendheid is nuttig in alle opsigte. Dit hou belofte in vir die huidige en die toekomstige lewe. Ons spandeer gewoonlik te veel tyd aan ons werk en te min tyd aan ander ewe belangrike dinge in ons lewe. Dinge soos ons gesondheid en psigiese welsyn, verdere studie, persoonlike groei en sosiale en geestelike lewe. Hierdie dinge mag dalk nie dringend voel nie, maar is wel baie belangrik. Dis die dinge wat ons in staat stel om produktief en effektief te bly, maar ook om 'n ryk en vol lewe te leef. Prioritiseer hierdie aspekte dus. Sorg vir jou gesondheid, bly altyd aan die leer, volg jou belangstellings aktief, wees betrokke in jou gemeenskap, wees sosiaal, belê in jou geestelike lewe. Maak 'n lys van die grense wat jy wil handhaaf, byvoorbeeld vir jou werk, jou tyd of met mense. Verdeel dit in sagte of harde grense. Wees dan baie meer beslis oor jou harde grense. Leer eenvoudig om baie vriendelik nee te sê. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om nie net te werk nie, maar ook te leef. Verhoed dat my werk my oorneem, my insluk. Help my om balans te vind en vrede en vreugde. Amen. Die Here seën jou.